Goeiemôre en weer eens welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou ons is al vir so 4, 5 oggende besig met Psalm 37 en ek wil vir jou hierdie Psalm afsluit met van sy laaste woorde. Hy sê hier in vers 34: Vertrou die Here en volg sy voorskrifte. Hy sal jou ophef sodat jy die land sal besit en hulle uitwissing sal sien. Ek self het dit gesien gebeur. Hoogmoedige en bose mense floreer soos welige bome, maar toe ek weer kyk, was dit weg. Hoewel ek dit gesoek het, kon ek dit nie kry nie. Wat Dawid hier doen, hy skryf oor die toekoms van 'n land en hy sê, as jy die toekoms van 'n land wil sien, gaan kyk na die Christene. Hy sê, dis die een wat sal bly, dis die een wat die land in besit sal neem. En dan sê hy hierdie woorde waarmee ek dink ons almal al geworstel het. Ek het suksesvolle mense gesien, dalk ongelowige mense, en hulle floreer en dit gaan goed met hulle en hulle het alles wat hulle hart begeer. En Dawid sê, Here, hoe werk dit? Hoekom het hulle alles en ek dalk nie wat ek wil hê nie? En dan sê hy, en toe ek hulle weer soek, was hulle weg. Jy sien wat Dawid hier sê is, oneerlikheid, ongehoorsaamheid hou nooit lank nie. God sal regverdig oordeel. En as jy die vyand soek, ewe skielik is hy weg. Kom ons bid dit saam. Here, baie dankie dat U lief is vir Suid-Afrika. En dankie dat ons weet die regverdige mense sal hierdie land regeer. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en ons sien mekaar weer môre.